Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za. En indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Welkom terug by die Oordenking en ek's bly jy het weer ingeskakel. Ons ontdek bietjie hierdie week begin ons weer nuut oor en ons begin nuut met ons deel en aandeel in God se storie en hoe hy ons gawes en talente wil aanwend om sy koninkryk uit te brei. Nou Filippense 2 vers 13 sê hy is met julle besig as julle voel julle wil iets doen wat hom gelukkig sal maak en as julle dit uiteindelik doen is hy steeds by julle. Ja, dit is hy wat so in julle werk. Elkeen van ons sê en ek dink ek sal jok as ek sê maar elkeen van ons wil iets goeds doen vir God. Ons wil goeie werk verrig. Wat jy al gekyk in die wêreld om jou is daar werke wat ek en jy nie wil doen nie. Wat jy dink ek is so bly daar's iemand wat sekere goeders doen, 'n drein skoon maak of miskien op 'n dak klim om 'n dak te verf of 'n werk wat jy net voel ek is bly ek hoef dit nie te doen nie. Miskien is dit jy's net bly jy's nie onderwyser of onderwyseres in vandag se tyd nie want jy weet nie hoe hulle dit doen nie. Hierdie teks sê vir my God sê ek doen al die werk. Hy, God Die skepper van hierdie al doen al die werk deur ons. Ons moet net bereid wees om saam met hom te werk. Hierdie goed wat ons baie keer nie voorlus is nie, sê hy maar ek is by jou en ek werk deur jou. Jy moet jouself net beskikbaar stel. Ek het gawes en talente binne in jou geplant en ek sal die werk doen. Goeies en goed wat ons as sleg sien, is God altyd mee besig. Gaan sit vandag bietjie en as jy dit neerskryf of net vir iemand miskien vra en sê wat dink jy is God besig om in my lewe te doen en waar is ek besig om dit uit te leef? Dit wat God wil doen, waar doen ek werk saam met God en waar doen ek ook goed in my eie krag? Want dis wanneer ons in ons eie krag probeer, wat ons nie daarvan hou nie. Kom ons bid saam en vra dat die Here jou sal wys waar hy besig is om in jou hele lewe met jou te werk. Hemelse Vader, dankie dat ons weet, u werk nie net op Sondag met ons nie. U werk nie net met ons tydens hierdie oordeenking nie. U werk elke dag met ons en deur ons, by ons werke, by ons huise, in ons finansies, in ons fisiese liggaam, in ons sosiale kringe, by die kerk, oral werk jy met ons. En dankie dat jy bereid is om deel te wees van ons. Mag ons onsself oopmaak en mag ons onsself beskikbaar stel sodat jy werk deur ons vir ander mense sigbaar word. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Sterkte vir die dag en mag jy meer bewus word oor waar God deur jou werk. Ons gesels môre verder. Totsiens.